Baie welkom by Versteekte Juwele. Wanneer 'n klein kindjie begin om dingetjies self te doen, soos om blokkies op mekaar te stapel en weer om te stamp, dan vind die ouers tog vreugde daarin om te sien hoe die kleintjie te werk gaan. En ek dink iets daarvan sien ons in God se kyk na die mens, hoe hy die diere name sou gee. En dit lyk vir my asof God nie alles net aan die mens dikteer hoe hy te werk moet gaan nie, maar sekere dinge hulle gang laat gaan in die wêreld en in die natuur. En ons doen tog hierdie dinge dan ook voor God in sy teenwoordigheid, soos 'n klein kindjie ook speel voor sy ouers. Nou, naam gee is ook 'n vorm van beheer. Dit is vir ons gemakliker wanneer ons iets of iemand se naam kan ken. En ons kry dit ook daarin dat ouers vir kinders name gee, nie andersom nie. En name gee kan natuurlik ook baie negatief en wreed wees, soos wanneer mense met negatiewe byname en spotname genoem word. Dan sien ons in hierdie beheer 'n onbeheerstheid eintlik, baasspeelery, selfverheffing en venynigheid. Maar tog kan dit baie anders wees as ons na mense kyk wat ons positief kan benoem en kan beskryf en so ook dinge in God se wêreld name kan gee. Dit is soos God ook vreugde daarin gevind het om te sien hoe Adam die diere hulle name gee.